baie welkom. Vandaag se deel 6 van Lichaam, Siel en Gees, die tweede laaste aflevering. En vandaag is dit die sonde kwestie. Maar net eers 'n gedagte uit God se woord, nee. Waar lê die sonde en loer? Dit is nie uit my nietgebore gees wat ek sondig nie, hoor jy dit? Maar die sonde wat nog in my siel agtergebly het. Dis die sonde wat nog in my siel woon. Dit is spinnerakke van die verlede. Romeine 6 vers 18 tot Romeine 7 vers 25. In my gees, na my wedergeboorte, is nie sonde nie. Want Christus wat nie kan sondig nie, is verenig met my gees in my binneste. Een gees met hom, die Here. Daar is in ons alreeds met Jesus verenig, volgens 1 Korintiërs 6 vers 17. En dit is my enigste lewe. Dit is jou enigste lewe, wedergebore kind van God. 1 Johannes 5 vers 12. Nou lewe ons ook maar in 'n tydelike tentwoning, maar ons het God se gees ontvang deur sy liefde en genade. En daarom weet ons dat ons alreeds die ewige lewe besit en alreeds in Christus is en Christus in ons is. Hy wat ons vir hierdie oorgang voorberei het, is God homself. As waarborg hiervan het hy ons sy gees gegee. Ons sien dit daar in 2 Korintiërs 5 vers 5 en 5 vers 11 tot 21. Dus, uit my gees, wat vir ewig in die hiernamaals ook gaan lewe, kan daar nou onmoontlik geen sonde uit my gees kom nie. Want Jesus kan nie sondig nie en hy lewe in my. Met Jesus en my verlosser binne in my gees, kyk God nou na 'n splinter nuwe ek en jy, die nuwe wedergebore ons. Wat sien God nou as hy na ons kyk? Hy sien Jesus wat in ons woon, en hy sien nie die ou sondige ons nie. Die ou sondige ons is dood, morsdood met ons wedergeboorte. Hy sien Jesus wat nie sondig nie, heilig, skoon en onberispelik, wat opregte, wederkerende liefde aan die Vader kan gee. Dis iets wat ek en jy nie kan doen uit ons eie uit nie, maar Jesus kan wederkerende liefde aan God die Vader gee. Hy wat die Seun het, het die lewe, sê 1 Johannes 5 vers 12. Elkeen wat in die Seun van God glo, het nou reeds die ewige lewe. Die teksgedeelte is eintlik die hele Bybel saamgevat, nee. Die vers beskryf die doel van 1 Johannes, naamlik dat die leser sekerheid moet hê oor die besit van die ewige lewe. Jy moet sekerheid hê oor jou ewige lewe, dat jy alreeds die ewige lewe deur wedergeboorte betree het, want die gees van God is in jou. Die klem val hier op God se wil en nie op ons sinne nie. Dis nie nodig om te wag nie, want die ewige lewe het alreeds begin toe jy Jesus aangeneem het as jou verlosser. Ons hoef ook nie daarvoor te werk nie, want jy kan nie. Daar is niks wat jy kan byvoeg, niks nie, oor jou redding nie, niks. Want ons het dit alreeds ontvang. Ons hoef ook nie bekommerd te wees nie, want God self het die ewige lewe reeds deur wedergeboorte aan ons gegee, en hy waarborg dit. Aangesien jy saam met Christus uit die dood opgewek is, Kolossense 3 vers 1 tot 4, sê, wie in hom glo, word nie veroordeel nie, Johannes 3 vers 18 plus 36. Wie in my glo, sê die Here, het die ewige lewe, Johannes 6 vers 47. Want, sê die Here, ek gee jou die ewige lewe, en hulle sal nooit verlore gaan
tot in alle eeuwigheid nie. Johannes 10, 28. Geen veroordeling vir die wat in Jesus Christus is nie. Romeine 8 vers 1 en 2. Die Gees self getuig saam met jou Gees dat ons kinders van God is. Romeine 8 vers 16. Deur die bloed van sy Seun is ons verlos en is ons oortredinge vergewe. Efesiërs 1 vers 7. Wie my woord hoor, sê die Here, en hom glo wat my gestuur het, het die ewige lewe, en hulle kom nie in die oordeel nie. Hoor jy dit? Johannes 5 vers 24. Jesus sê, ek herhaal dit, wie my woord hoor en hom glo wat my gestuur het, het die ewige lewe, en kom nie in die oordeel nie. Hy wat in die Seun glo, het die ewige lewe. Johannes 3 36. God deur Christus die wêreld. God het deur Christus die wêreld met homself versoen. En die mense hulle oortredinge nie toegereken nie. 2 Korintiërs 5 vers 19. Dit is 'n belangrike perspektief waaruit ons moet lewe, nê? Dat ons nie hoef te wag om die ewige lewe eers eendag door in die toekomst te ontvang nie, maar dat ons dit nou reeds ten volle besit. Eendag sal ons dit volmaak besit, ja. Dit is in die siel waar die eindelike stryd van die gelowige lê. Dis waar oorblyfsels en spinrakke is van verkeerde gedagtepatrone, gewoontes en die besoedeling van ons vorige vader, Adam lê. Dis daar in die siel van die mens waar die Heilige Gees grootliks nou in werking is, veral deur ons gewete. En dis daar waar die vernuwing van ons gemoed moet plaasvind. God is Gees. Hy is liefde en hy lewe. Die wedergeboorte is 'n liefdesdaad van God die Vader, waardeur hy die gelowige die hoogste vorm van lewe gee. Hoor jy dit? God se eie oorvloedige lewe, sê Johannes 10 vers 10. Luister, jou ou sondige Adam gees het alreeds gesterwe toe jy Jesus Christus aangeneem het. Nou is die nuwe jy met 'n nuwe geestelike geboorte, saam met Christus verborge binne in God. Want jy het gesterwe, en jy lewe is saam met Christus verborge in God, sê Kolossense 3 vers 3, Romeine 6 vers 2, 2 Korintiërs 5 vers 14. Hoeveel keer moet die Here jou nog oortuig dat jy vry is, dat jy gered is, dat jy alreeds in die ewige lewe is? Niemand kan vir jou of vir my daar wegneem nie. Niemand nie, sê Romeine 8 vers 31 tot 39. Ja, daardie oorvloedige lewe is niks anders as Christus self in my nie. Kolossense 3 vers 3. Hy, Jesus Christus, sal homself nooit op jou forceer nie. Maar jy kan hom, die Here Jesus, vrywilliglik beheer gee oor jou hele mens wees. Die vraag is net, is dit wat jy wil doen? En dan ook, doen jy dit? Gee jy die Here vrywilliglik beheer oor jou hele mens wees? Of is jy maar nog steeds lelik met ander mense, skinder, kwaad praat, maak seer, vuil taal, vuil woorde, vuil video's kyk, vuil TV kyk, al jou tyd op die telefoon spandeer? Gee jy vrywilliglik die Here beheer oor jou hele mens wees? Oordink dit, deurdink dit, ja. Jy kan hom toelaat om oor jou siel en liggaam te heers, sodat hy uit jou, deur jou kan manifesteer, om ander mense ook aan te raak, om Jesus aan hulle deur liefde te wys, deurdat, as 'n ander mens na jou kyk, dan moet hy Jesus kan sien
kan voel en deur jou kan ervaar. Jy kan hom laat regeer in siel en lichaam, ja, en hom uit jou laat straal volgens jou unieke persoonlijkheid. Ons dra altyd die sterwe van Jesus in ons lichaam saam, sodat ook die lewe van Jesus sigbaar kan word in jou lichaam. En dit is my gebed vandag, geliefde kind van God, dat jy Jesus die volle reg gee om jou te verander, dat jy om kan laat regeer in jou siel, in jou gees en in jou lichaam. Luister na hom. Jesus sê vandag op niet vir jou, kom na my toe, ek is die lewe. Seën vir jou, geseënde kind van God. Ons kyk volgende keer na deel 7, die tweede laaste aflevering van lichaam, siel en gees. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. I was blind, but now I see. Was grace that taught my heart to fear, and grace my fears relief. How precious death that grace appeared the hour I first believed. Through many dangers, toils and snares I have here 10,000 years. Bright shining as the sun. Yeah, as the sun. Lord, we've no less days. We've no less days to sing God's praise. Then when we first sound that saved a wretch just like me. But we've known